Goeiemôre, Deo Victoria. Hoe gaan het met julle vandag? Lekker, dis so lekker om saam met julle te wees. Vir die van julle wat nie weet nie, my naam is John. En eintlik is ek 'n Engelsman en ek sal 'n bietjie Engels praat en 'n bietjie Afrikaans praat. My Afrikaans is nie so goed nie, maar ek probeer 'n bietjie. Dis sommer lekker om saam met julle hier te wees in die huis van die Here vanoggend. Ons glo in 'n God wat lewens verander. Amen. En ons glo dat vanoggend sal hy lewens verander. Ons gaan so 'n bietjie saam sing en ons gaan uit die Bybel leer en ons gaan saam wees. Ons gaan by mekaar wees, ons gaan fellowship 'n bietjie. En as ons dit alles doen, glo ons dat God saam met ons is. En as hy saam met ons is, dan sal lewens verander word. En so, ek vra vir jou vanoggend, be expectant. Expect God to work in unexpected ways this morning, because we believe that he wants to reach into your life. This morning, I've got a few announcements that I want to give through. The first announcement, op die 25ste Maart, dit is 'n Saterdag, het ons 'n vrouebijeenkomst. Dit is genoemd Kom Stap Saam. Dit is by 2 uur se kant en dit kos R120 per persoon. Ons wil vra dat julle registreer by die info toonbank na die diens. So dames, asseblief kry julle kaartjies en kom join ons hierso by die kerk. Ek sal nie hierso wees nie, unless I have to do sound, in which case I might be here, but I'll be hiding away at the back there. But specifically, ladies, come and join us, come and enjoy the day. And this is an opportunity that we have here at Deo Victoria Church for you to experience God at work in your life. And so we really want to ask you to join us for that. The next day, op die 26ste Maart, dit is 'n Sondag, het ons 'n spesiale braai wat ons gaan doen. Vir die van julle wat nie weet nie, Marese en Hekte gaan Bloemfontein toe trek en hulle is maar 'n groot deel van ons kerk. Marese en Hekte are currently leading our Dio Kids. Marese leads our missions department and she's been leading that for a good number of years at the moment. And they've made a big footprint here in Deo Victoria Church. And we're so grateful that God has given us a season with them, that we could enjoy getting to know them and just serve together with them. But we just want to say farewell to them on that Sunday, the 26th of March. So we'll be doing a bring and bra that's open to anybody who wants to join us on that Sunday at 4:30. Just bring your braai vleis saam and a kamp stool and a bikkie vir versings, and we'll supply the fires and we'll supply some extra chairs for those of you who don't have. Maybe you can bring a gazebo along, and we might also be providing something lekker to eat after the braai. So come and find out if you're interested. So please join us for that. Come and say farewell to Marisa and Hector and their family on the 26th of March. And then the last thing I want to mention to you is on the 7th of April, at 8:30 in the morning. It's a Friday morning, but it's not just any Friday morning. It's Good Friday morning. And on Easter weekend, we always celebrate the death and the resurrection of Jesus Christ. And one of the ways we do that here at Deo Victoria Church is we do a stage production where we tell the story of Jesus in a creative manner so that we can reach people with the gospel that we wouldn't normally reach. And so this year, the theme of our Easter play, or the name of the Easter play, is Do You Know? And the idea is that we want to try and reach people who have heard about Jesus and who are comfortable talking about him. And they might even tick off on a form that they're Christians. The people who don't really know what Jesus did for them. They don't really understand how powerful the gospel is, and the gospel hasn't yet infiltrated the center of their heart.
And so I want to encourage you, if you know people like that, if you know people who know about Jesus, and they might say that they're a Christian, but you know that the gospel hasn't really turned their life around, I want to encourage you to invite them to that Easter play. That is the group of people that we're hoping to reach with the play this year. So that's on the 7th of April at 8:30 in the morning. For those of you who are joining us here at Deo Victoria Church for the first time, dankie. Ons waardeer dat julle saam met ons is. Ons hoop jy gaan dit geniet saam met ons. And I want to ask you very briefly if you're visiting us for the first time. I know it's a little bit awkward, but I want to ask you if you wouldn't mind just to put one hand up in the air very quickly for us. Somebody just wants to come and drop something off in your hand. So there's a few people that side, and not too sure if there's anybody else. Deo Victoria Church, let's give them a warm Deo Victoria welcome. For those of you who are visiting for the first time, after the service, we enjoy some filter coffee together, so we want to ask you to hang around, get to know some people. If you go out of the auditorium, you go to your left, you'll see a counter over there. There'll be somebody standing at that counter ready to just greet you and make you a cup of coffee and make you feel right at home. So if you're visiting us for the first time, please don't run after the service. Somebody wants to make you a cup of coffee and just get to know you a little bit better. So we're going to do a little bit of a minute to mingle. Some of you might have experienced our minute to mingle slots here at Deo Victoria Church. But this morning I want you to do something very special for me. So what's going to happen is there's going to be a 1 minute countdown timer on screen. And for 1 minute, you've got an opportunity to just get up and talk to somebody who's close to you. If you want to walk across the whole church, you're welcome to do that and go speak to somebody you haven't spoken to. But I want you to do this. I want you to introduce yourself to the person, even if you know them. I want you to go to them and say, "My name is Johannes." And then I want you to tell them, what characteristic about you would people that have known you 10 years ago not recognize you about you today? So if you think back 10 years in the past and you think, yo, if somebody knew me 10 years ago, this is the one thing that has changed in my life that would make that person might not recognize me in the last 10 years. And so I want you to introduce yourself and then say, 10 years ago, I was 10 years younger. I didn't have so many wrinkles. Or I was an angry person, and today I'm not an angry person, or whatever it is. I want you to just give them a little bit of something that's changed in your life over the last 10 years. Because remember, we believe in a God who changes lives. And so let's just testify a little bit about something that's changed in our lives over the last 10. If it's 15 years or 20 years, that's also okay. All right, so let's put that 1 minute countdown timer on the screen, and let's go and introduce ourselves to some people this morning. Goedemorgen, Chris. My name is John, and my beard has changed. Great stuff. I'm glad to see that some of you are very excited to chat to one another. That's what church is about, making connections and building a family. This morning, we're going to take up the tithes and offerings in our first song. And so I want to ask you to get your tithes and offerings ready for us right where you're sitting. I want to remind you that here at Deo Victoria Church, we believe in the principle of firsts. And basically all that means is we believe that we bring our first fruits to God and He blesses the rest. And that's not just finances, that's our time, that's of our thoughts and of our material possessions.
But this opportunity that we have this morning to bring our tithes and offerings is just another opportunity we have to worship. It's another opportunity to say, God, we believe that you are our provider and that you will bless us and that you will provide for us. And we trust in you for that. And trust is a big part of what worship is. And so we are going to worship this morning. We're going to sing some songs and we're going to raise our voices together. But we also know that it's not just singing songs. It's about our hearts responding in trust and in belief of who God is and what he can do for us. And so you can get your tithes and offerings ready and you can stand with us. And during the first song, somebody's going to come around with a little bag and just take up those tithes and offerings. So please feel free to stand with us and we're going to say a prayer and then sing together. Father God, we worship you. We glorify your name. We believe that you are in this room. And as we worship, as we praise, as we sing these songs this morning, you will establish your throne upon the praises of your people. Father, we thank you for everyone who's going to contribute this morning to Deo Victoria Church and everything that we're doing as a church. We thank you for their contributions and for their hearts, Father. And for those who are unable to contribute, we thank you for them as well, Father God. We thank you that you are their provider and that you work through them and in them in their lives. And Father God, we just pray at the end of the day that every single one of us can stand before you and say, Lord, we will do what you ask us to do and we will be who you ask us to be in Jesus' name. And we all say, amen. Are you ready to worship this morning? Here we go.
Father, I pray that every single one of us
would have a revelation of how good you are. That we can sing these words with conviction and say, God, you are so good to me. Lord Jesus, we know that you are good. And whether we think it or not, whether we believe it or not, it stays true that you are good. But Father, may we be reminded of the things that you have done for us, even the cross and the resurrection of Christ. And may we sing from the bottom of our hearts this morning that you are so good to me. You are so good to me. And I worship because you are good. Let's sing this one more time together. For me to live.
Here, my gebed vir oggend is dat U sal kom en dat U ons harte sal kom deursoek. En Vader, enige motief wat nie volgens U woord, nie volgens U wil is nie, Here, bid ek, Vader, dat U dit sal kom verwyder. Here, dat U klem sal lê daarop, Here, dat ons dit sal besef, en Vader, mag alles wat ons doen hier so vir oggend, mag alles wat ons sê, mag alles wat ons sing, Vader, mag alles wat ons doen in ons lewens net oor Jesus gaan. En Vader, ek bid, Here, dat ons lewens dit sal wys. Here, nie net in hierdie kerkgebou nie, Vader, maar wanneer ons hier uitstap, wanneer ons na ons werksplekke toe gaan, wanneer ons terug gaan huis toe, Vader, wanneer ons na vriende toe gaan, Here, bid ek, Here, dat het sal wys, Here, dat het net oor Jesus gaan, en Here, enige motief, en enige iets wat daar teen werk, en wat daar teen staan, Vader, kom bid ons nou, Here, en ons vraag, dat U dit sal kom verwyder volgend, Here, en Here, dat U ons harte sal oopmaak volgend, om die woord te ontvang, maar Vader, dat ons sal besef, wat die woord beteken, die absolute reine waarheid, Vader, want Here, ons weet, Here, dat wanneer ook al U praat, en wanneer ook al U spraak uitspreek, Vader, dan is dit die waarheid. En Here, kom wat wil, Vader, wat ook al die wereld sê, en wat ook al mense sê, en wat ook al gebeur, Vader, dat ons sal vasklou aan dit wat die woord sê, die waarheid wat die woord sê, die beloftes wat U het in die woord, te Vader, my gebed is. Here, dat U die beloftes sal kom bevestig in elke een van ons vanoggend. En Vader, mag dit net oor Jesus gaan. Here, mag dit net oor Jesus gaan. Kom verwyder die res. Kom verwyder die res, Vader. U is so heilig. U is so heilig. En Vader, U is waardig. U is waardig van ons aanbidding. U is waardig. En ons kom maak U naam groot vanmôre. Ons kom maak U naam groot vanmôre, Vader, in hierdie plek. En ons dankie vir die geleentheid, Here, wat ons het, om net die naam te kan kom uitroep, Here. Waar daar lande is, Here, waar so bijeenkomst heeltemal onwettig is, en Vader, waar mense hulle lewens verloor, oor Jesus, Vader. Here, mag ons in Suid-Afrika besef, dat ons kan lewe vir Jesus, en voluit. Here, mag ons het besef in hierdie plek, en in hierdie oomblik vir oggend, Here, dat wanneer ons die naam van Jesus uitroep, is dit nie net een naam nie, maar Vader, dit is die naam bo alle name. Here, dat wanneer ons U prys en wanneer ons U aanbid, is dit nie net een verre God wat ons aanbid en prys nie, maar Vader, dat dit die God is wat die hemel en die aarde geskep het, wat gepraat het, wat gesê het, laat al lig wees en lig was daar gewees, maar Vader, dat U Uself identificeer as die God van Jakob, die God van Israel, die God van mense, dat U persoonlik is, dat U persoonlik in ons lewens betrokke wil wees en is, en Vader, volgende kom erken ons dit, en ek bid, Vader, dat U dit sal kom bevestig in ons harte vanmôre. Here, mag dit wat ons doen, hierso vanoggend, van begin tot einde, net oor Jesus wees. En mag U alles wat anders is, wat teen dit is, wat nie so is nie, Here, mag U dit kom verwyder vanoggend in Jesus naam. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. En ons sê amen en amen. Die familie, julle is meer as welkom om julle sitplekke te neem. Ek wil vra, voordat ons aangaan, mag ons nie net vir oomblik die naam van die Here prys in hierdie plek vanoggend nie. Kom ons prys sy naam vanoggend. Kom ons gee vir die Here hande klap. Amen. Dis my voorreg om die woord te kan kom bring vanoggend, terwyl pastoor Gerrie 'n bietjie op verlof is, bietjie weg is. Ons bid en ons hoop dat hy dit geniet waar hy homself bevind en dat hy ook 'n bietjie kan rus. Jy weet, rus is nogals belangrik. Maar ek wil vir jy dankie sê, dat jy hier is vir oggend, en my gebed is regtig, dat die Engelse woord, en ek is jammer,
ek weet nie wat die Afrikaanse woord is nie, miskien kan jy my help. Maar die burden wat God op my hart gesit het, my gebed is regtig dat jy dit sal ontvang vanoggend. Maar voordat ons begin, kom ons sluit die oë en dan bid ons net so saam en vra die Here se seën oor dit ook. Vader, baie baie dankie vir hierdie geleentheid, Here, wat ek het om die woord te kom bring. Vader, ek bid, Here, dat u my tong sal kom losmaak, Vader, dat ek die waarheid kan spreek wat in u woord is, Here. En Vader, ek bid, Here, dat dit op goeie die saad op goeie grond sal val en 'n goeie oes sal lewer in Jesus naam. Amen. Amen. Die familie, voordat ek begin, het ek 'n kort videoetjie wat ek vir julle wil wys en wat ek vir julle wil speel. So ek wil vra, ons het onlangs die globes vervang in hierdie projektor, so dit lyk weer baie mooi op die screens. So hierdie video gaan ook baie mooi lyk. Ek vra om verskoning, ek het 'n goeie een gesoek, maar ongelukkig die enigste een wat ek kon kry is 'n bietjie choppy en hy hak so bietjie hier en daar. Dis nie die projektors nie, ek beloof. Okay, dis die video wat ek kon kry. So, Chris, julle kan dit sommer gou-gou speel en die familie, kom ons kyk gou-gou na die skerms en kyk ons gou-gou na hierdie videoetjie. Ek het een vraag vir julle vanoggend. Die familie, wie is jy? Wie is jy? Dis die vraag wat ek bietjie oor praat en die eerste keer wat jy die vraag hoor, sal jy seker dink dis 'n maklike vraag om te beantwoord. Jy weet jy in Suid-Afrika het ons hierdie ding, ons noem dit 'n smart ID kaart. Sommige van julle is nog steeds op die boekies, dis ook okay. Maar dis is baie maklik, dis die offisiële manier in Suid-Afrika om jouself te identifiseer. As die regering vir jou vra, wie is jy? Jy hoef nie eers jou mond oop te maak nie, jy wys hom met die kaartjie, of die boekie. En op die boekie, op die kaartjie is jou naam, jou van, jou geboortedatum, een unieke nommer wat gelink is met jou naam. So dis 'n maklike vraag om te beantwoord, as jy dit eerste hoor, wie is jy? Ja, my naam is JP Leroux en ja, ek bly hier so in Newcastle. Maar my vraag volgend gaan 'n bietjie dieper as dit. Gaan 'n bietjie dieper as wat net wat jou naam is. En wat ek regtig vra is wat is jou identiteit? Wie is jy? Wat is jou identiteit? As iemand jou op straat sal stop, ek weet nie hoekom sal hulle dit doen nie, maar kom ons sê hypothetically, hulle doen dit, stop jou op straat en vra, wie is jy? Wat is jou identiteit?
wat sal jy vir daardie persoon sê? Ek dink dit is so 'n belangrike vraag in die wêreld waarin ons onsself bevind. Ek weet nie of jy weet nie, maar die kultuur en die westerse kultuur waarin ons onsself bevind vandag is het so klem wat hulle lê op hierdie konsep van identiteit. Ek weet nie of jy weet nie, in Amerika en selfs hier in Suid-Afrika al, is daar mans wat identifiseer as vrouens. En daar is vrouens wat identifiseer as mans. En daar is mense wat identifiseer as nie 'n man of 'n vrou nie. Of daar is mense wat identifiseer as mans en vrouens op dieselfde tyd. Of daar is mense in Amerika, en ek beloof julle, dit is waar, julle kan dit gaan kyk, daar is mense in Amerika, en ek hoop nie dit kom Suid-Afrika toe nie, maar daar is mense in Amerika wat al identifiseer as diere. Ek dink dit is, julle sal saam met my stem, en dit is 'n fair statement om te maak, om te sê die wêreld sit 'n bietjie met 'n identiteitskrisis. Jy nie eens weet wie jy is nie, en ek dink baie van ons het al op 'n punt gekom in ons lewens waar ons terugstaan en waar ons nie regtig weet waar ons inpas nie. Ek as 'n jeugpastoor kan vir julle sê die grootste ding waarmee tieners struikel vandag, grootste ding waarmee jong mense struikel vandag is presies dit. Is hulle weet nie wat hulle identiteit is nie, hulle weet nie waar hulle inpas nie, hulle weet nie wie hulle is in hierdie wêreld nie, hulle vriende sê een ding, hulle ouers sê 'n ander ding, die wêreld sê 'n ander ding, Netflix sê 'n ander ding, en daar is soveel stemme rondom die jong mense, en dis hoekom ek dink, en die waarheid is, hulle kyk na die ouer generasie, hulle kyk na die ouer generasie om hulle 'n bietjie guidance te gee, en dit is vooral belangrik in die kerk, en dit is vooral waar in die kerk, dat jong mense na die ouer generasie, en ek is jammer, ek breek die nuus hierso, maar julle is die ouer generasie. Maar ek bedoel, hulle noem my al oom, so ek is ook seker deel van die ouer generasie, nee. Maar dis hoekom dit so belangrik is, om te weet, om hierdie vraag te kan beantwoord, wie is jy? Die video wat jy nou gesien het, kom van 'n movie Ice Age af. Ek weet nie of dit die derde of die vierde, en hulle maak ook 10 van die goed, so, ek is nie precies seker wat sy een dit is nie, maar die hele concept is die olifant wat julle gesien het, wat dink sy is 'n possum, ek weet nie wat 'n possum is in Afrikaans eers nie, maar sy dink sy is 'n possum, want sy was groot gemaak, so, maar dis 'n baie snaakse ding wanneer jy sien 'n olifant wat 'n boom klim, nee, dis 'n baie snaakse ding, en ek dink wanneer ons kyk na die wêreld vandag, dan lyk ons partykeer so, ons dink, dit is wie ons is, en ons dink, dit is hoe ons moet lyk, maar ultimately, kom die vraag net weer oor, wie is jy? So, ek wil bietjie praat oor identiteit, en ek wil lees, en julle is meer as welkom om julle Bybels uit te kry, ek love het om nog te sien, hoe mense een harde band Bybel het, al is ek op een laptop, is maar net makkeliker vir my vir die notas, ek verkies die harde band Bybel, maar as jy een phone het, is jy ook meer as welkom om hom uit te kry, om net saam met my te blaai, na die boek van Kolossense, in Kolossense 3, en ons lees vanaf vers 1 tot 3, vanoggend. Die eerste vers sê, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge daarboe waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. So ek wil net 'n bietjie konteks gee, voordat ek aangaan. Die konteks van wat Paulus hierso sê, is hy praat van die evangelie, en hy praat van hoe wanneer jy jou lewe vir Jesus gee, dan gaan die ou mens dood. En wanneer jy dood gaan is die ou mens, dan soos wat julle sien in die eerste vers, net soos wat Christus dood gegaan het, so het hy opgestaan en so staan jy saam met hom op. En dan word jy 'n nuwe mens. Die tweede vers sê, rig julle gedagtes op dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. En ek wil net stil staan by daai versie. Julle het gesterwe en julle lewe, julle nuwe lewe, is waar. Saam met Christus verborge
in God. Dis hoekom het die vorige vers gesê, dink en rig jou gedagtes en rig jouself op dit wat daarbo is waar Christus is. Want jou nuwe lewe is gevind in hom. En hy is daarbo. So met ander woorde, as ek dit in simpel woorde kan sê, jou identiteit as 'n nuwe mens word gevind in Christus. En dit is waarna toe ons kyk, wanneer die eerste stap wat ons vat wanneer ons vra wie is jy is, wel kom ons kyk wie Jesus was. Want my nuwe identiteit is nou saam met hom. So ons moet na hom toe kyk. So die wêreld soos ek gesê het, daar's 'n klomp verskillende stemme in die wêreld wat vir jou skree wie en wat jy moet wees. Die wêreld sê die een ding, movies sê 'n ander ding, kultuur sê iets. Almal het ietsie te sê oor wie jy is. Nee, en ek weer eens, ek haar het om hierdie nuus te breek by julle, maar julle weet dat daar mense is wat soms van julle praat as julle nie teenwoordig is nie. En partykeer is dit so dat ander mense soms 'n identiteit aan jou koppel wat nie eers waar is nie. Wat hulle dink, hulle persepsie van wie jy is, bring hulle voort en sê hulle vir ander mense. Maar jou identiteit is verborge saam met Christus en God. Is weggesteek saam met Christus en God. En so, wanneer ons die vraag moet beantwoord, wie is jy, moet ons eerst kyk na Jesus. Moet ons eerst kyk na wie Christus is. Want as ek verstaan wie Christus is, en as ek verstaan precies wie hy is, dan en ek weet, my identiteit word nou gekoppel aan hom, aangesien ek gesterf het, en aangesien ek saam met hom opgewek is, en aangesien ek nou 'n nuwe persoon is, moet ek kyk na hom. So dit is die belangrike konteks net van daai stukkie. En hiersoos wat ek wil sê, toe jy jou lewe vir Jesus gegee het, het jou identiteit verander na dit wat hy sê jou identiteit is. Dis hoekom Paulus ook so sê in 2 Korintiërs 5 vers 17, hy sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby en die nuwe het gekom. En ek wil dit baie duidelik maak volgende. John het ook het gesê in die minute to mingle, dat wanneer jy iemand gaan groet, verduidelik 'n bietjie wie jy was en wie jy nou is. Kyk 'n bietjie terug in die verlede. En dit is 'n goeie oefening om te doen soms, om te kyk waar jy is en om terug te gaan in tyd in amper en te gaan kyk wie jy was 10 jaar terug. En dan om dit te vergelyk met wie jy is vandag, en te sien die verandering wat God gebring het in jou lewe. Nou, ek weet ons almal weet dit. Ek weet ons almal besef dit, hierdie is nie nuwe inligting nie, hierdie is ou inligting, en ons almal verstaan dit, maar ek dink partykeer is dit belangrik om net weer 'n bietjie deur die opsommings te gaan van ons lewens. Jy weet, net 'n bietjie te refresh, maar dit is wat dit beteken. En ek dink so aan Saggeus, as ek hierdie lees. Ons ken vir Saggeus. Die liedjie, Saggeus was 'n kleine man, 'n kleine man was hy. Ek weet nie hoekom die Bybel spesifiek, ja. maar Saggeus was 'n tollenaar gewees. Sy identiteit was verraaier gewees. Ek weet nie of julle weet nie, maar tollenaars in daai tyd, die Joodse tollenaars in daai tyd, was verantwoordelik gewees om geld te vat, die belasting te vat van hulle mense af, en het vir die Romeinse regering te gaan gee. En die Romeinse regering was nie baie vriendelik gewees teenoor die Jode nie. Nou kan jy jouself imagine vir 'n oomblik. Sit jouself in die skoene van 'n Jood 2000 jaar terug. Jy's onder hierdie regering wat so wreed is, wat so nie vriendelik is teenoor jou mense nie. En een van jou eies kom en hy vat jou geld en hy gaan gee dit vir hierdie regering. So sy identiteit tollenaar, is nie net tollenaar, en daar is 'n rede hoekom hulle so gehaat was in daai tyd. Is want hulle was gesien as 'n verraaier gewees. En so Saggeus was hierdie tollenaar gewees. En hy het alles gehad.
geld gehad, hy het status gehad, hy het sekuriteit gehad, hy het 'n lekker huis gehad, hy het alles gehad, hy het voordele gehad wat ander Jode nie gehad het nie, tot hy vir Jesus ontmoet het. Ons ken die story, Jesus het deurgekom en hy wou Jesus sien en almal het nie vir hom kans gegee nie. Almal was voor hom daar gewees en hy was te klein gewees, hy was te kort gewees, hy kon nie vir Jesus sien nie. En toe besluit hy gaan sommer 'n boom klim en hy klim toe die boom om net vir Jesus te sien en Jesus sien vir Saggeus en hy sê, Saggeus, kom ons eet by jou huis, ek is bietjie honger, kom ons eet by jou huis. En Jesus en Saggeus en sy disippels gaan toe na Saggeus se huis toe, na hierdie fancy tollenaar se huis toe. En hy kry die beste kos reg vir Jesus, en ek sien net hierdie prentjie, ek is 'n prentjie mens. En hulle eet saam, en hulle gesels saam, en dit is wat jy doen om 'n tafel, wanneer jy sit en jy gesels, wanneer jy na 'n braai toe gaan, byvoorbeeld, en jy braai 'n vleisie, jy sit daar by die vuur, terwyl die vleisie warm word, en jy gesels lekker. Dit is 'n gesellige tyd. En ek kan net sien hoe Jesus en sy gees so lekker begin gesels, en iets verander in sy gees. En nadat hy vir Jesus ontmoet het, toe hulle nou klaar is daar, toe gaan staan en hy verkoop alles. Sy fancy huis, sy klere, alles wat hy het, verkoop hy. En hy vat sy geld, die baie geld wat hy gevat het, mind you, die geld wat hy gekry het van sy eie mense af, en hy gaan gee dit terug vir die mense. En nie net dit nie, maar hy besluit, hy gaan nie meer tollenaar wees nie, so hy gee alles prys. Hy gee alles prys, die sekuriteit, die status wat hy het in die Romeinse regering, gee hy prys. Hoekom? Want hy het vir Jesus ontmoet, en toe hy vir Jesus ontmoet, toe verander iets binne in hom, en hy raak 'n nuwe mens. En ek weet nie of jy weet nie, maar daar's 'n soortgelyke story. Baie, baie soortgelyke story. In die Bybel. Ook 'n tollenaar, ook 'n verraaier, iemand wat geld gevat het van die mense af en vir die Romeinse regering gegee het, ook 'n Jood, iemand wat gehaat was in daai tyd, en toe ontmoet hy vir Jesus en Jesus roep hom om hom te volg en hy raak toe 'n disipel van Jesus. Julle ken sy naam, is Matteus. Ook, by the way, toe Jesus hom geroep het, die eerste ding wat hulle gedoen het, is hulle het in Matteus se huis gaan eet. En precies dieselfde story, hulle het gesels. Ek kan net imagine, hulle gesels. En Matteus en sy gees ontmoet vir Jesus, en toe hulle vir Jesus ontmoet het, verander iets binne in hulle. En hulle gee daai ou lewe heeltemal op. En hulle raak 'n nuwe mens. En net so wil ek sê, en dit is hoekom dit belangrik is, om het te verstaan, dit wat ons nou gelees het in Kolossense, is belangrik om het te verstaan, want die dag toe jy vir Jesus ontmoet het, en die dag, die familie, ek praat nou spesifiek met elke een hierso, wat sy lewe vir Jesus gegee het, die dag toe jy jou lewe vir Jesus gegee het, is die dag wat jy 'n nuwe mens geword het. En hier is die ding wat ons moet besef, om in jou identiteit te leef. En ons gaan nou kom by wat jou identiteit precies is, want jou identiteit en die antwoord van die vraag is, maar om in jou identiteit te leef, moet jy besef, dat jy nie meer die persoon was, 10 jaar, 4, wanneer ook al jy jou lewe vir die Here gegee het. Jy is nie dieselfde persoon nie. Dis twee verskillende mense. Dis twee verskillende mense. Dit is nie ek gewees 10 jaar terug. Jy is iemand anders. Hy is dood. Sê ou mens, hy is dood. Ek is nou 'n nuwe skepsel. Jesus het my nuut gemaak. Amen. Dis wat die Bybel vir ons leer. Dit is baie, baie belangrik. En die vraag, wie is jy? Die antwoord is, ek is wie hy sê ek is. Daar is so'n liedjie. I am who you say I am.
Maar dit is my identiteit. My identiteit is wat ek al hy sê ek is. En hy sê vir my, jy is 'n nuwe mens. Jy is 'n kind van God. Kind van God. Dit is jou identiteit. Die identiteit, die nuwe mens, is 'n kind van God. JP was 'n sondaar gewees. Hy was 'n sondaar gewees. Hy was verlore. Hy het nie die waarheid geken nie. Hy wou nie die waarheid ken nie. Maar toe ontmoet hy vir Jesus. En hy gee sy lewe vir Jesus. Nou, JP 2.0. Ek is nie meer, my identiteit is nie meer sondaar nie. My identiteit nou is kind van God. Ja, ek doen nog goeders wat ek nie moet doen nie. En ek sondig nog. En ek sê nie, by no means sê ek dat wanneer jy kind van God is, nou is die tyd van sonde nie meer daar nie. Inteendeel, ons gaan nog 'n bietjie praat daaroor, maar my identiteit is nie meer sondaar nie. Dis nou kind van God. En ek dink dis hoekom Paulus sê, jy weet, kan ons wat nou, hy vra hierdie vraag in die boek van Romeine, is nie in my notas nie, so ek paraphrase om so bietjie, so vergewe my, maar hy sê daar so in die boek van Romeine, jy weet, ons wat nou doodgegaan het vir sonde, kan nou nie meer sondig nie. Want ons is nou lewendig gemaak in Christus. En dan vra hy hierdie vraag, hy vra, omdat ons nou onder genade is, kan ons aanhou sondig? En dan sê hy, nee. Want dis nie meer jou identiteit nie. Jy is dood. Daai deel van jou is dood. Jy is 'n nuwe mens. Met 'n nuwe identiteit. En jou nuwe identiteit is kind van God. Maar wat presies beteken dit nou vir my? Dis nou die vraag. Want soos ek gesê het, hier is nie nuwe inligting nie. Hier is inligting wat ons almal, ek sou hoop, redelik ken en weet van. As jy nie doen nie, nou doen jy. Prys die Here. Ek wil volgende drie goed deel om jou te help en om my te help ook om net meer en meer in hierdie nuwe identiteit te leef. Want dis een ding om te gaan sê, ek is 'n kind van God. Dis 'n ander ding om dit uit te leef. Amen, kan ek 'n amen kry daarso? Dis partykeer 'n bietjie moeilik in hierdie lewe om as kind van God uit te leef, nê? Dis nie altyd die maklikste ding nie. Dus so die eerste ding wat ek wil noem, is wees verseker in jou redding. Wees verseker in jou redding. Ek raak hartseer as ek met party Christene of gelowiges praat, kinders van die Here praat. En die vraag kom op, hoe seker is jy dat jy hemel toe gaan? Kom ek vra so. En ek wil hê, ek sal ook eerlik antwoord hierso voor. Julle hoef nie te worry nie, julle is nie op die kameras nie, niemand gaan julle sien nie. Behalwe ek, maar ek sal vir niemand sê nie. Maar ek wil julle met my eerlik beantwoord. Die eerste vraag, hoeveel van julle was al onseker of julle hemel toe gaan? Ek was al onseker geweest. Kom ek vir dit 'n stapie verder. Wie van julle is onseker dat julle hemel toe gaan? Ek sien geen hande nie. Prys die Here, ons kan huis toe gaan. Nee, ek joke. Maar dit is so dat sommige tye in ons lewens dan voel ons so onseker en dit maak my so hartseer wanneer ek met Christene praat, wedergebore Christene, mense wat aan die Here behoort al vir jare. Wat vir my sê, JP, ek weet nie eers of ek hemel toe gaan nie. Ek is onseker daarvan. Jesus, hoe, en hierdie vraag het ek al baie gevra, en hierdie vraag is ek seker, jy het al baie gevra, maar hoe is dit dat Jesus my kon vergewe? Jesus, ek is so onseker daaroor. Amen. Ek wil lees, voordat ek het lees, wil ek sê, ek dink ons allemaal stem saam hierso, dat wat die woord van God sê, is die reine waarheid. Amen. Dis die woord van God. Met ander woorde, dit wat God se woord sê, kom voor enige opinie van my, enige opinie van my ouers, enige opinie van my kinders, enige opinie van enigiemand. Dit wat die woord van God sê, kom eerste.
En as die wêreld ietsie anders te sê, die woord van God, ek is jammer, ek kan nie vir jou luister nie. Die woord van God sê dit. Amen. Die woord van God is die waarheid. So ek wil lees uit 1 Johannes 5 vers 12 en 13. Hy sê die volgende: Wie die seun het, het die lewe. Wie nie die seun van God het nie, het ook nie die lewe nie. En dan sê hy, hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Julle wat in die seun van God glo. Ek het dit geonderstreep daarso, sodat julle kan weet dat daar 'n sekerheid in jou kan wees dat die proklamasie wat God uit jou oor jou lewe uitspreek as kind van God, jy wat in die dood en in die opstanding van Jesus Christus glo, dat jy kan weet met sekerheid dat jy die ewige lewe het. Dis wat die Bybel sê. Sien wat ek sê nie? Ek kan nie vir jou 'n waarborg gee nie, maar die Bybel kan. En die Bybel sê dit baie baie duidelik. Hy sê wie die seun het, het die ewige lewe. Hoekom skryf hy dit? Sodat julle wat die seun het kan weet dat julle die ewige lewe het. Daar's 'n sekerheid. Daar's 'n sekerheid daarin. Hy skryf nie dat ons kan raai, miskien het ons die ewige lewe. Miskien. Maar dat ons kan weet dat ons wat die seun van God of wat in die seun van God Jesus Christus glo die ewige lewe het. En ek wil sê soos wat die oomblik toe jy jou lewe vir Jesus gegee het, het hy jou verander, wil ek vir jou sê die oomblik toe jy jou lewe vir Jesus gegee het, het hy jou naam in die boek van die lewe geskryf. Dis dan. Dis klaar. Jou naam is in die boek van die lewe geskryf. Jy kan as daar een ding is wat jy onthou as jy hierso uitstap, is jy wat glo in God, jy wat glo in Jesus, die seun van God, as jy hier uitstap, weet jy het die ewige lewe. 'N kind van God by definition het die ewige lewe. Wees verseker in jou redding. Wees verseker in jou redding. Toe jy die oomblik toe jy jou nuwe identiteit kry, as kind van God, het jy, laat ek het my gedagtes so kry. Die oomblik toe jy jou lewe vir Jesus gegee het, is die oomblik toe jy jou nuwe identiteit as kind van God gekry het. En Johannes sê dit self in Johannes 1 vers 12. Hy sê maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Ek gaan dit net weer lees. Dit voel vir my asof ek niks kan bylas hierso nie, maar dit voel vir my asof ek net wil hê die Bybel moet praat aan almal wat hom aangeneem het, almal wat sy lewe vir Jesus gegee het. Die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Die reg om 'n kind van God te word kom net van God af. Net God kan sê of jy sy kind is. En sy woord sê, as jy in hom glo, en as jy jou lewe vir hom gee, het jy die reg om 'n kind van God te word. En weer eens, is nie ek wat dit sê nie. Is die woord van God wat dit sê. Hoekom is dit belangrik om dit te weet? Want om te leef in jou identiteit as kind van God, moet jy 'n sekerheid hê. 'N Kind van God moenie onseker wees nie. Jy weet, ek is nie onseker as ek na my pa toe gaan. Ek is nie onseker dat dit regtig my pa is nie. Dis pa, ek bly al hoe lank saam met pa, en ek ken pa al nou vir 26 jaar lank, maar ek weet nie, is dit rarig, is... Nee, daar is 'n sekerheid in my. En 'n kind van God moet seker wees. 'N Kind van God moet seker wees dat God sy pa is en dat sy identiteit gevestig is in hom. Deur God. Dit is belangrik. Die tweede ding wat ek wil sê wat jou gaan help om in jou identiteit te lewe in God is hou op om die ou mens te naap. So, soos wat ek gesê het, die ou mens is 'n ander mens. Onthou dit ook, as jy hier so uitstap. Nommer 1, wees verseker in jou redding. Nommer 2, die ou mens is 'n ander mens. Is nie dieselfde mens nie, is 'n ander mens.
En die ander mens het 'n sekere lys eienskappe gehad. Die ander mens, die ou mens, die ou ek, die dooie ek, het 'n lys van eienskappe gehad. Goed wat hy gedoen het. En baie keer is dit so dat ons as Christene soms terugval en ons begin ons kyk na wat ons gedoen het 10 jaar terug en ons val in dieselfde stories in, maar die ding is, dis nie meer dieselfde mens wat dit doen nie, dis nou die nuwe mens wat nou net die ou mens naap. En dis nie mooi om iemand te naap nie, kan ek net sê, dit is baie ongeskik. Hou op om die ou mens te naap. Ek lees uit Kolossense 3 vers 8 tot 9, hy sê, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. En hierdie is die eienskappe van die ou mens. Hierdie is die eienskappe van die ander mens. Woede, haat, nait en gevloek, vuil taal, moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou, en hier sê dit, julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. Kyk wat sê Paulus. Hy sê nie, jy het met jou eie gewoontes gebreek nie. Hy sê, jy het met die ou mens, die ander mens, en jy het met sy gewoontes gebreek. Dis nie meer jou gewoontes nie. 'N kind van God moet nie kwaad raak by die werk, as die mense by die werk nie weet hoe hulle werk te doen nie. Die kind van God moet nie vloek en skree as die taxi voor jou indraai terwyl jy ry nie. Dis moeilik. Maar 'n kind van God moet dit nie doen nie, want dit is die ou mens se eienskappe. Amen. Dis nie meer jou eienskappe, dis die ou mens se. Nait en gevloek, vuil taal moet daar nie uit jou mond kom nie. Wanneer jy saamkom by 'n braai, al is jy by 'n braai met vriende wat nie regtig die Here ken nie, of ver is van die Here, as jy hoor hulle begin vloek en hulle doen goeders, die geneigtheid in 'n mens is om te doen wat jy sien. Maar ek wil vir jou sê, as jy doen wat jy sien, dan naap jy hulle ook somme. Jy naap die ou mens. Moet dit nie doen nie, jy is nie meer die ou mens nie, dis nie wie jy is nie. Jy is nie gemaak om dit te wees, jy is verander. Kan jy imagine as Saggeus, ek kom net terug na Saggeus in Matteus toe. Kan jy imagine as Saggeus, nadat hy vir Jesus ontmoet het, en Jesus vir hom gesê het, hoor hierso, om in die koninkryk van God te kom, moet jy wedergebore wees, soos wat hy vir Nicodemus gesê. En Saggeus sê, okay, yes, Here, dis great, awesome, amazing. En die volgende dag het hy net aangegaan met sy goed. En hy het geld gesteel. Ek dink nie sy naam sou dan, of ek dink nie sy story sou so goed gewees het in die Bybel nie. Ons sou gedink het aan Saggeus as die ou wat nie tot bekering wou kom nie. Maar die feit dat daar 'n verandering is, en die feit dat Saggeus gegaan het van tollenaar en verraaier na, kom ek help jou, kom ek gee terug wat ek gevat het, kom ek maak reg, kom ek wees eerlik, kom ek laat staan die eienskappe van die ou mens. En dit is die ding, is ek vang myself so baie keer dat ek nog dink dat ek die ou mens is. Ek weet ek's nie die enigste een nie, so ek gaan nie eers vra om julle hande op te steek as dit julle is nie, maar partykeer dink ek nog, ek is dieselfde mens wat so gevloek het en geskree het toe ek op hoërskool was en toe ek verlore was. En baie keer dink ons dat ons nog steeds dieselfde mens is, en dis hoekom Paulus skryf en hy sê, dink aan die dinge wat daar bo is. Hoekom? Want jou identiteit is daar bo. En ek moet myself die hele tyd herinner, ek is nie meer daai persoon nie. Ek is 'n nuwe mens. Ek is nie meer die ou mens nie. Ek het met sy gewoontes gebreek. En ek hou nie meer van hom nie. So hoekom wil ek doen wat hy doen? Ek is 'n nuwe mens. So dis die tweede ding. Is laat staan die eienskap of hou op die ou mens te naap. Dis nie mooi om te naap nie. Ek dink is 'n funny grappie. Die derde ding wat ek wil sê, is, en hier is ook 'n direkte quote van die boek van Kolossense af, julle kan dit gaan lees in Kolossense 3. Maar die derde ding wat ek wil sê is, leef nou die lewe van die nuwe mens. Nou dat jy weet,
Ek as 'n kind van God is gered en ek het sekerheid daarvan. En nadat ek 'n commitment gemaak het om te sê ek gaan nou die eienskappe van die ou mens gaan ek los en ek gaan dit nie meer doen nie. Wat's volgende? Wel nou gaan ek begin lewe in die eienskappe van die nuwe mens. Ek lees uit Kolossense 3 vers 12 tot 14. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambring. Of saambind. So, Paulus maak dit baie, baie maklik vir ons. Het is een baie praktiese deel hier, so daar is min wat ek hoef aan te las. Maar ek het nou die eienskappe van die ou mens gelos. En nou moet ek aanneem die eienskappe van wie ek nou is. Want God, my identiteit is wie hy sê ek is. Ek is wie hy sê ek is. En as hy vir my sê ek is 'n kind van God, dan moet ek begin optree soos 'n kind van God. Dis baie, baie belangrik ook hierdie laat ek dink nou, dis ook nie in my notas nie, maar ek wil dit graag sê vir julle. Maar dit is baie interessant om te sê, om te sê of dit agter te kom, dat ek nie eers soos 'n kind van God moet wees, om 'n kind van God te word nie. Met ander woorde, ek hoef nie eers op te tree soos 'n kind van God, om 'n kind van God te word nie. God maak my eers 'n kind van God. Nou kan ek doen dit wat 'n kind van God doen. En dit is net vir my baie cool, ek weet nie. Maar hy maak het baie maklik, hy sê, wees meelewend, die Engelse woord is compassionate, ek het 'n bietjie gaan lees, en meelewend, ek het nog nooit van die woord gehoor nie, so toe ek het gaan Google Translate, en hulle sê, dit is compassionate. Wees compassionate, wees goedgesind, wees nederig, wees sagmoedig, wees verdraagsaam, wees geduldig. En dan brei Paulus nogals op hierdie ene uit, hy sê, vergewe mekaar, soos wat God julle vergewe het. Vergifnis is 'n kern eienskap van die nuwe mens. En wees lief vir mekaar. Ek ekou Paulus se woorde in 1 Korintiërs 13, waar hy sê, sonder liefde is ek niks. Sonder liefde is ek niks. Die nuwe mens, dis die kern eienskappe van die nuwe mens. Dit is jou identiteit. Dit is jou identiteit. Is kind van God. Nie omdat ek so sê nie. Nie omdat enige mens so sê nie, maar bloot vir die feit dat dit is wat God sê. En laat ek het vir julle lees hierdie note wat ek hierso geskryf het. Ek het gesê, net soos die ou mens eienskappe gehad het, wat slegte nagevolge gehad het, want by the way, die eienskappe het slegte nagevolge, het die nuwe mens ook eienskappe met nagevolge. En die nagevolge is dat jy in die volheid van jou nuwe identiteit in Christus kan leef. Laat staan dit wat die ou mens doen, en doen wat die nuwe mens moet doen, want dit is wie God jou geroep het om te wees. En dit is wat God proklameer oor jou. Hy sê, jy is my kind. Dink 'n bietjie daaraan. Die God wat hemel en aarde geskep het, die koning van die konings, die een wat magtig is om enige iets te doen, noem jou sy kind. Wow. Dit is powerful. Dit is powerful. Ek wil afsluit en ek wil die band sommer vorentoe roep. Hulle gaan ons belei of hulle gaan ons lei in 'n liedjie, en ons gaan luister en saam sing, maar terwyl die liedjie aangaan, wil ek vra,
as enige iets geresoneer het met julle, met dit wat ek gesê het, om vorentoe te kom. Maar ek wil regtig sê, die inligting is great. Die woord van God vir ons leer is rarig goed. Maar op die einde van die dag is ons 'n liggaam. Op die einde van die dag leer die woord van God vir ons dat nie een van ons op hierdie aarde gesit is om dit alleen te doen nie. Ons is 'n liggaam. En ons is daar om mekaar te dien. En ek wil hier vorentoe roep. Volgend nommer 1. As jy nie sekerheid het oor die redding nie. As jy weet, het jy lewe gegee vir Jesus. Het jy lewe gegee vir hom. Jy is uitverkoop aan hom, maar jy het nog nie die sekerheid ontvang van die redding nie. Wil ek jy vorentoe roep. Ek wil graag saam met jy bid. En ons vertrou op die Here dat hy die sekerheid in jou hart sal bevestig van dit wat die woord van God leer. Nommer 2. Ek wil vra, as dit moeilik is, as dit moeilik is vir jou, om die goed van die ou mens te laat gaan, as jy struikel, dis okay, as almal struikel. Ek kry dit nie perfek nie, niemand kry dit perfek nie. As dit ietsie is waarmee jy struikel om daai goed te laat gaan, as jy jouself bevind dat jy nog steeds aanhoudend die ou mens na aap, wil ek vra, kom vorentoe. Dan bid ons dat God daardie ketting sal breek. En die derde ding, is as jy nog nie nuut gemaak is nie. As jy so sit vanoggend en jy weet dat hy nuwe mens is nog nie ek nie. As jy identiteit nog nie gevestig is in Christus nie. As jy nog nie jy lewe afgelê het vir hom nie. En jy wil dit doen vanoggend. Ek wil jy aanmoedig om vorentoe te kom. Dan bid ons saam. En ek wil vra, as jy iemand is van die bestuursraad, of as daar ouderlinge is, hierso, om ook vorentoe te kom, om saam met ons te bid. En ek wil vra van die gemeente af, om ook vorentoe te kom, sodat ons kan saam bid. Die Bybel leer vir ons, dat ons is 'n liggaam, en dat wanneer een deel van die liggaam swaar kry, dan kry ons almal swaar. En die een ding wat my die hartseerste maak, is partykeer staan die mense hier voor. En ek vang myself om te dink, ja, ek is bly, ek sit nie met die probleem nie. En die conviction wat ek het is, nee, hy is deel van dieselfde liggaam as jy. En wanneer een deel van die liggaam swaar kry, kry almal swaar. So ek wil vra, kom ons bedien mekaar vanoggend as die liggaam. Kom ons kom saam met mense wat struikel, mense wat onseker is, mense wat nog nie die identiteit van Christus, wat Christus het vir jou, die volheid, ontvang het nie. Kom ons staan saam met hulle. Kom ons staan saam met hulle en kom ons tree in vir hulle in gebed. Ons is 'n kerk wat glo dat daar krag is in gebed. Ons is 'n kerk wat glo in wonderwerke. Ons is 'n kerk wat glo dat God nog steeds werk en ons is 'n kerk wat glo dat God ons gebede hoor. So ek wil vra, soos wat die mense vorentoe kom, as jy vorentoe kom om vir iemand te bid, staan agter iemand. En as dit okay is met die persoon voor jou, moenie net sommer persoon net druk gee van agteraf nie. Maar as die persoon gemaklik is, lê net 'n hand op sy skouer. En ek wil vra van die bestuursraad, om Leon, as om my daar kan help, om Johan ook asseblief, dan bid ons net so saam ook vir die mense. En as jy wil saam bid, jy meer as welkom. Kom ons staan saam as 'n kerk volgend. Kom ons staan saam as kinders van God volgend.
Kom ons staan saam in ons nuwe identiteit, want dis God wat daai identiteit vir ons gegee het. Dis God wat daai identiteit vir ons gegee het. Kom ons sluit net af in 'n gebed volgende. Here, my gebed is nou, in hierdie tyd, in hierdie plek, in hierdie oomblik, vir elke persoon wat hier so sit, dat die Gees op hierdie oomblik een oortuiging in hulle harte sal sit. Vader, dat hier die ketting sal breek, wat gebreek moet word. En Here, ek bid dat die Gees wat kom oortuig oor sonde en oor redding sal kom, Vader, en die van ons wat nog nie vir Jesus ken nie, bid ek dat die Gees ons sal kom voorstel aan hom vanoggend, sodat ons in ons nuwe identiteit kan stap en leef. Ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. U is meer as welkom om vorentoe te beweeg. This church this morning as we minister to one another. Let's just keep our focus on Him. We know we live in a country where we could have load shedding any moment. But let's just take a moment to be present with each other and minister to each other this morning. In the land I'm living.
uw familie mag God in julle bevestig, julle identiteit. Waar ook al julle julleself mag bevind, is my gebed dat God julle sal gebruik vir sy koninkryk en vir sy heerlikheid. Want julle is kinders van die lewende God. En julle mag dit nie vergeet nie. Julle is geroep, julle is gekoop, julle is syne. En ek bid dat daai vrede en daai versekering julle sal lei waar ook al julle mag gaan in hierdie week. Amen. Amen. Ek wil sê baie dankie dat u ons gejoin het vanoggend. En ek wil julle uitnooi om koffie te gaan drink daar agter. My woorde vergaan my hierso. Maar ek wil julle uitnooi om lekker koffie te gaan drink en lekker te gesels daar met mekaar. En mag julle onthou, soos ek gesê het, mag julle onthou wie julle is in Christus. Wees geseend. Baie dankie. Generation, look at what